Daar's twee goed wat baie belangrik vir 'n vrou is. My Batterye. Ah, Allah. Batterye en tyres. Sien, ek weet nie, ek sien nie lekker hoe daai twee pas in my persoonlike lewe nie. Okay, maar ek's nou 'n bietjie ouer, so vir my is die loopvlak en dat goed moet werk baie En die belangrik. perishability. En die perishability. Ja, is baie belangrik. So ons gaan dit nou alles nou uitvind. Okay. So dink jy mense wonder nou waar ons is? Ja, ek weet nie of hulle kan verstaan nie of ons praat van vrouens of karre of perishability nie, maar ons is hier. Maar ons is hier en julle sal die program moet kyk om uit te vind oor Wat ons Anna se maak. perishables en my batterye. Namibia is a land of movement, with waves that never stop reaching forward. Here, adventure is not something we search for, it is something we are born into. In every corner of this country, creativity rises from artists, from athletes, from dreamers. And when the world comes to explore Namibia, they discover something extraordinary. Because when sport moves people, creativity moves ideas, and tourism moves the world toward us. Something powerful happens. A platform where movement meets imagination, where industries connect, where opportunity grows, where Namibia's next chapter begins. Welcome to the Creative Sport Tourism Expo. Exhibit, partner, experience, creative sport tourism. Nou partykeer, Anna, kry ons flat tires. Dis die geestelike een wat ons baie het. Maar wat moet ons doen as dit nou regtig gebeur? En Ricardo Ferris gaan nou vir ons wys voor dit gebeur, wat moet jy doen en hoe moet dit lyk voor jy in die moeilikheid beland? Ja. Ricardo. Ja, dis 'n baie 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 gereelde ding moet gebeur altyd. En soos ons weet, is die vrouens maar altyd 'n probleem met dit saam. Want Yes, so. Okay, ons gee jou daai. Ja. Ons sal hom Een vir jou vir jou. gee. Ja. Een Ons sal hom vir jou gee. Want gewoonlik die mans hanteer dit anders, vrouens hanteer dit anderster. Maar hier gaan dit ook oor veiligheid wanneer jy 'n papband kry. As jy nou 'n papband kry, jy moet van die pad aftrek, moet jy Nee, maar seker maak. voor dit nie. Want daar's baie onmin in my huis, want ek het al 3 in 'n jaar verloor. Dan sê my man, jy moes gekyk het. Vir Op die ietsies. wiel. Verstaan se jy? toestand. So wat is die ietsies waarvoor ons moet kyk? Waarvoor Yes. moes ek gekyk het? So hier eerste is dit baie belangrik om agter jou bande te kyk. Ek sê altyd vir die kliënte, wanneer jy jou kar vir 'n diens vat en jy bring jou kar van die diens af terug, bring hom onmiddellik na treintyre toe, dan kan hulle na die bande kyk, en om te kyk na is jy moet altyd kyk dat jou lugdruk reg is op jou bande. So jy moet hom voel. Jy hoef nie te voel nie. Deesdae is die tegnologie so baie baie goed dat jy kan sensors in jou karre in het wat die pressure kan meet en vir jou kan sê wat is jou lugdruk op jou bande. Jou nuwe modelle het dit klaar binnekant. My kar is redelik nuut en ek het dit nog nooit gesien nie, so. Ja, en jy kry aftermarket, jy kan sensors insit wat jou lugdruk wat jy kan dophou. Sodra jy sien dat een van hierdie bande se lugdruk is laag, dan weet jy daar is 'n probleem met daai band saam. Hoe styf moet 'n band wees? Want dis mos 1.8 of Kyk, 2. baie voertuie hang af waar jy Ja, jou as ons nou driving hier in die doen. dorp ry. So die meeste is 2 bar tot by 220 toe wat ons aanbeveel vir die dorp. Vanaf die klein karretjies sal ek sê 2 bar. Dis die regte lugdruk wat die band moet hê. Sorry Anna, ek moet hierdie vra, want ek het my bande verloor deur potholes in ons hoofstad. Toe sê een persoon vir my die band moet kapper wees dat hy nou mooi ingly in die pothole. Nee, glad nie. Hy seker Nie maar daai een hy nie. seker maar lekker joke wat hy gemaak het dit om 'n sale te Okay, ek kry. het die joke ernstig. Ja. So nee, potholes kan baie van ons nie vermy nie, want ons weet mos in die stad ry die mense baie bumper tot bumper. En dan kan jy nie regtig waar daai potholes sien nie. En gewoonlik gee die potholes maar vir jou baie damage. Ons vervang baie tyres en rims deur dit. Hy sny hom. Hy So soos 'n mes. Soos 'n Hy mes. sny vir hom gou gou. Maar soos ander mense mos altyd sê, dit moet gebeur en ons moet geld maak. Ah. So as julle sê, jy nou op kamera, julle is in met In met die Ek meen, potholes. Met die munisipaliteit. Ja, Julle swem in die ons moet potholes. 'n paar sente kry om die besigheid te laat wiel. So ja, Okay, so die banddruk is 2 bar. 2 bar Ja. Dorp. of 2 220, dit depends waar jy bestuur in die dorp. Vir 'n klein kar sal ek aanbeveel 2 bar is reg. Nou kyk, ons met Henriette. klein karre, nee. Henriette sê nou sy het haar bande hier verloor. Ek het my bande op plaaspad verloor. Hoeveel sou jy sê moet jou druk daar As wees? dit met 'n bakkie wat jy bestuur, Meeste van die tyd, ja. 'n bakkie, gewoonlik die ouens hang af wat so 'n bande jy ook het, want jy kry two-ply bande en three-ply bande. Soos toiletpapier. Ja. Presies. So jou twee ba jou two-ply bande kan jy gewoonlik 180 toe afblaas. Dis wat die meeste plaasboere op die ouens wat grondpad ry 180 vat. En dan jou three-ply bande wat nou die bietjie meer expensive bande is, hou nie van lugdruk onder 200 nie, omdat hy 'n baie sterk structure het. 2 op 2 bar en op. Hoe weet jy 'n band is two ply? Daar is beskrywings op hierdie band wat ons kan kyk wat vir jou wys. Wat vir jou wys, dis baie klein Ja geskrywe. nee, ek sorry Anna, jy sal moet So kyk. jy het 'n groot glas nodig of 'n bril nodig om dit te kan sien. Okay, maar hierdie is 'n V12. Beteken dit ek het 'n 12 ply? Nee. Daar is by die band se naam, maar daar staan die brand wat dit is. O, okay. En ja. Maar soos ek gesê het, ja, bande verskil, hang af waar jy bestuur, so jou lugdruk sal altyd verskil van een persoon na 'n ander persoon toe. Maar die beste raad vir julle is, sit vir julle sensors in, dan kan jy altyd jou lugdruk kyk. Stop een keer 'n week of 'n maand by Trend Tire. Ons kyk jou lugdruk vir jou, ons doen gou vir jou 'n safety check dat jy nie langs die pad gaan staan nie. Maar daar is nog baie dinge gepaard met dit saam, ewen soos jou datum, want jy geweet dat 'n tyre 'n datum het. 'n Datum. Hy het 'n datum. Soos 'n vervaldatum. Presies. Okay. So jou tyres, as jy sal nou so lekker sit en ry hier en dan sê jy tref vir jou stop, ons gaan gou jou bande kyk. Dan is jou bande al 6 jaar oud, hy begin 'n perish en dan kry jy 'n ticket. Ek het nie geweet hulle kan jou ticket vir bande nie. Hulle gee vir jou 'n ticket, maar dit is vir die veiligheid van jou en vir die ander mense op die pad. Maar dan is hy afgeloop, nê? Nee, dan is hy nie meer Hy kan skurf nog, nie. Ja, maar- Nie noodsaaklik nie. Jou band kan nog baie tred hê, maar jou kar staan miskien baie, maar die bande is oud. Nou wat gebeur met hoekom ons verkies 5 jaar die langste termyn is? Kyk, jou band het mos olie binnekant. Ek het ook nie dit geweet. So, dit so te sê is dat daai Soos olie verweer. kookolie. Regtige olie. Regte olie. So hy verweer. Wat dan gebeur, jou band raak hard. Jy gaan dit sommer baie vinnig sien, jy begin kry perish krakke. Dan is jou band nie meer Is so nog van- Soos flexible my nie. vel. Ja, Ja, so iets. hy is nie meer flexible nie. Hy kan nie hitte hanteer nie. So sy kans is om te bars op die pad is like 'n 100%. Sjoe. Maar Ons is die ouens wat die professionele job doen. Ons gaan vir julle die beste advies gee. En as julle dit kyk, gaan julle nie weet wat julle kyk nie. Dis die probleem. O, Dis okay, waar, ja. So Daar's 'n ons kussentjie, 'n pyltjie. En 'n 1.2 1.2 En millimeter. soos jy nou hierso kyk, jou band kyk. Wil jy net vir julle iets wys hierso? Op die band. Jou bande het nie altyd Sien jy hierso? Duidelik Die nie. rotation. Dis 'n pyltjie, né? Ja. Dis ook baie belangrik dat jy kyk op jou tyres. As nie alle nie, maar baie tyres het ook 'n rotation wat wys, die pyltjie wys vorentoe, so die band moet net so loop. Soms dan gaan mense dan gaan sit hulle wiel op, dan sit hulle hom verkeerd op. Dan loop hy agterste voor. Dan is jou wiel, jou band gee nie vir jou die potensiaal wat hy moet gee nie. Maar hy Maar kan dan nog loop hy steeds ry agteruit. as Hy hy loop loop agteruit. Ja. Ja, hy reverse. Hy loop nog, maar dit kos vir jou, 'n tyre word mos gebou volgens watervloei, benat pad. My En hy word genade. gebou volgens die brieke wat jy as jy remme neerslaan. So daai tyre, as hy verkeerd loop, het hy geen potensiaal om daai goed te wil doen nie. Ja, veral die stop, nê. Nee. Ja. Sure. Okay, Sean, maar ons het, ag, nie Sean nie, Rodrigo. Ons het nou 'n papwiel. Ja, hierso is nou 'n spyker in hierdie wiel. Jy wil dit nou regmaak en jy is nou by die huis. So ons Ek moet sal nou sê ek het afkry. vir julle vertel wat om te doen om dit te doen, maar ek sal nog steeds aanbeveel, ons het 'n mobile service. Jy bel vir ons. Ons ry tot Ook by jou tussen huis. Sossusvlei en Ek ry Sesriem. tot by waar jy staan. Ons gaan tot daar. Ons gaan haal jou band as ons vervang hom vir jou. Ons sit maar vir jou 'n nuwe band in die pad op. Sonder 'n probleem, sonder 'n hassle. Maar daar's nie opvangs daar nie. So ek kry nou nie vir jou. O, jy Verstaan kry nie vir my nou Dit wat is jy dit nou Namibië. doen. Jy wil dit nou doen. Ek gaan vir julle wys hoe om dit te doen. Ek gaan vir julle wys hoe om dit te doen. O, maar ek moet oopmaak. Heel eerste wat belangrik Ons is, julle moet, as julle Ek het aftrek van die pad af, moet julle probeer om op 'n glyte te staan. Dis baie belangrik. Okay. En Dis wat is alles is nie 'n lyk nie. Nee, daar's So jy 'n kan lyk nie so skeef gaan dit nie vir Jy jou kan werk nie, maar dan gaan jou kar skeef staan as jy die kar nou met die jack hanteer, kan dit wees dat jy afval van die jack af. Okay. Jy kan 'n besering kry. Enigiets kan Dit gebeur. klink soos iets wat 'n man sal doen, hè. Ja, Dis ek moet sê, is 'n man se job daai. Ons kan nie die vrouens toelaat nie, maar ons kan die vrouens raad gee. So. Maar ek sal nog steeds sê, eerste ding op jou mind, bel vir Trend Tyre. Maar my groot vraag is nou, ek hoor altyd jy kan nie op jou rim ry nie. So as jou band nou gebars is, dan moet jy nie op jou Ja, rim ry nie. onmiddellik Ja, stop, jy moet nee. onmiddellik stop, maar Maar jy so, moet as jy ook nou so gestop het, want dit is hoe jou band gebars het, wat maak jy dan? Is 'n moeilike een, hè. 'n Man sal 'n plan maak, 'n vrou sal seker 'n plan weet. Ons Baie weet baie altyd. slim. Dis baie Daai wyse ene. woorde daai, ja. Nice comeback. So eers wat jy sal doen is jy het jou wielspannertjie wat jy sal uithaal en dan sal jy hierdie, sommige karretjies het 'n tool soos hierdie ene. Yes, dit is Is nou die nie tool om wat jy nie mag weggooi nie. Ja, dis nou nie, nee, dis nie 'n goeie hy nie. O, Dis nou nie om nog nie jou radio tape uit te haal met dit saam nie of te stel nie. So jy sal gaan soos jy sal sien. Daar's 'n doppies, daai dingetjie wat daar sit. Is nie vir nie daar nie. Ah, ja. Dis vir om daar in te druk en om los Dit te is net maak. vir mooi lyk, sodat mense kan sien ek ry 'n Jimny en jy ry 'n 500. Fiat. 'n En Fiat. dan gaan jy dit nou losmaak. Die goed is altyd baie baie stram maar altyd. So jy moet Kyk, altyd versigtig wees dat hulle nie Onthou kan jy is op kamera, so as jy breek, dan If you betaal. break it, you buy it. If you break it, you buy it. Ja. Dan moet jy, alles maar altyd moeilik. Maar jy maak jy hom los. Sit hom neer. Ons kyk vir 'n locknut. Sommige voertuie het 'n locknut. Meaning dis 'n spesiale nut dat jou wiele nie gesteel raak nie. Okay, cool. Hierdie een is nog gelukkig, hy het die enetjie aan nie. What? Jy het nie Hy het spesiale die ene tool nie. nodig nie. Jy hoef nie te worry oor enigiets weg. Maar So, moet ek nie altyd die locknut gebruik nie? Die locknut net as jy 'n ene het. Daar is die ene nie. Ek sweer ek, So, ek weet my kar is verkoop met 'n locknut. So Dan het jy jou spannertjie, jy moet seker maak jou kar staan in gear, handbrake is opgetrek. Okay. Ja. Hy is in gear en Hy handbrake staan is op. veilig. Jy het jou driehoekietjie uit, dan weet jy staan met 'n papwiel saam. Hierdie spannertjie vat jy as die dames genoeg krag het. Oh, yes. Sal hom nou insit daarso. Insit. En dan gaan hulle begin losmaak. Nie heeltemal losmaak, want dan skiet dit die boude bietjie dat dit kan loskom. As klaar los is, dan Nie gaan ons ons die jack boude nie, vat. daai boude. Daai boude. Ja. Ons skiet nie ons boude nie. Daai Ons het boude. nie los. Dan gaan jy jou domkraggetjie vat. O, so jy Onder die voertuig is daar altyd plekke, points. Hier wys hy vir jou, hierdie kar wys vir jou waar moet jy gaan check. Daar sit sy pyl. Uit. Ek tog is 'n klip wat So, hier is 'n gleuf. Nou die domkrag vir my. So jy kyk vir die driehoekie Sommige wat vir jou voertuie wys waar. Okay, is nie sommige almal nie, is, sommige ja, het hom. So as jou voertuig dit wys, Ja. dan Dan weet help jy dit. waar om die domkrag in te sit. Okay. So jy sien hier is 'n gleuf in jou domkrag. Ja. So hier onder is ook so 'n rand met 'n gleuf. O, so jy hak hom Jy net gaan nou daarin. afdruk en dan gaan jy vir hom nou daar indruk. Op seker maak die jack pas mooi onderin en dat hy gelyk staan altyd. En dan gaan jy hom 'n bietjie nou afdraai. Het hy 'n leveler wat jy kan kyk om seker te Glad maak hy nie, jou staan oog is gelyk? die level. Jo. Jy moet hom nou mooi kyk. En dan gaan jy nou indruk daarso. En dan gaan jy nou daar gaan inhaak. By die gleefietjie. Daar sien nou daar. Dan jy nou hierdie dingetjie. Jy sien die luistermasjien is Ja, wat? goed wat jy by plaas so Lyk soos draai 'n nie. hanger wat my ma gebuig het om my pak slaag te gee. Dan gaan jy nou daar indruk en dan gaan jy nou begin met jou voertuig te lig. Kyk hoe lig hy op. Vir 'n sekere eentjie lig jy hom nou. En dan begin jy jou wiele nou losmaak. Okay. En dan haal jy die band af. Jy sit jou nuwe band op. Sê gou as jy hom opsit nê, want jy het nou net iets gesê. Iets moet voor wees, anders loop die kar Daai agterste pyltjie. voor of Ja, kyk, jy moet jou agteruit as jy jou handbrake het. Ons noem dit stoppers, maar almal het ook nie stoppers nie. Jy moet daar iewers 'n stuk klip gebruik Okay, cool, ja. agter Dit jou weet wiele ek voor nog. jou wiele sit. Maar as jou voertuig se handbrake werk Ja, en die sal hy nie ratte werk, beweeg. sal hy glad nie loop nie. Okay, cool. En dan maak jy nou los jou wiel, haal hom af, sit jou spaarwiel op, maak hom weer mooi vas. Maar jy het nou vir ons gewys nê, hierdie een het daai pyltjie wat sê rotation. Ja. Het jou spaarwiel dit ook sodat Dit moet jy weet? Ja, jy moet dit kyk. As jy dit nie op het nie, as daar gewoonlik iets anders bestaan, daar staan inside outside. Ah, okay. Maar jou wiel sal reg oorgetrek wees. Hy sal outside wees. As jy 'n pyltjie het, dis ook hoekom ek nie verkies rotation tires nie, want nog dan staan jy in die veld en as hy spaarwiel vir daai kant. O, so die spaarwiel kan net vir een kant Kan net vir wees. een kant. Die tyre miskien. Rotation tires maar net 'n bietjie 'n probleem, is hoekom ons uitskakel na Praat jy rotation nou van die tires. noodwiel, want soos ek het 'n noodwiel. Ja. Okay. Maar goed, die noodwiel. Maar die noodwiel kan oral mos nou opgaan. Hy kan oral, maar soos ek sê, baie mense koop rotation tires. Dan word die tyre oorgetrek, dan weet jy nie of die wiele, soos hierdie is nou ons noem hom 'n smartie box. Baie karre kom met hierdie smartie box uit. Dis 'n baie dun wielietjie. Ja, ek weet ek moet 'n nuwe een kry. Ja, ek dink ons moet al die bande vervang, dink ek. As ek dit so kyk. Ek het nou Kyk, brains. presies soos ek nou daar gesê het. Kyk dit hierso. Nou maak ek nou weer 'n seil ook, sien daar. Wat? So wat's fout met my band? Kom ons wys gou. Wys gou daar. Dat ons nou op TV moet uitvind. Ek sien daar waarvan ek gepraat het, perish. Kyk dit hierso. Kyk gou hierso. Daar begin hy perish. Perish, perish, perish. Jou band is gekraak en Ja, so dit wys hy's nie ook. meer moisturized nie. Ons het nou 'n seil. Het is goed dat jy vandag gekom het, dat ons nou 'n seil gaan kry. Sien jy hoe werk Bietjie dit? olie op die tyre. Ja. Bietjie Nivea. Sal help, Sorry. hè. Sit Nivea maar face terug. cream maybe. Kasterolie. Ja, so dis die dinge wat jy kyk na daai, wat jy na kyk. En dis hoekom ek al aanbeveel om die goed te sien en onmiddellik te weet as jy omkeer het. Maar kyk, Oh my word. Is jou spaarwiel Oh ook my word. geperish? Ja. Ek is in 11 getyr ook. Hierdie band is van 2011. Kom ek wys vir jou gou-gou hoe kyk jy dit. Maar hy het 'n datum. Hy kan vir ons die datum wys. Sien jy daar? Okay. Na jou dot serial number 1711. So die 17 Ja, staan dis vir toe hy jou uitgekom het. staan vir jou weke, 17de week van 2011. Ja. Dit is So daai dit is band- die maak van die kar, ja. Ag, die model. Ons moet vyf nuwe tyres vir jou kry. Daar's dit. Ons moet vir jou vyf nuwe bande kry. En nou weet ons hoe om hulle self op te sit as ons moet. Ja. So sit dit maar terug. Ons sal moet Okay, iets wat ek wil vra, as jy nou soos daai noodwiel gebruik nie. Hy pas op al Hy pas vier oral, kante, hy pas maar jy oral. moenie my man sê altyd ek moenie heeltyd met hom ry nie. Dis net 'n tydelike Dis hoekom ding. sy naam noodwiel is. Dat jy nou na die volgende tyre shop toe gaan staan en dit vervang En jy nog onmiddellik. 'n seil kan. Ja. En nog 'n seil kry. Dis die ding. So jy kan maar net 'n sakkie jack ook en dan sit jy die doppietjie op. Ja, dis die dinge daai wat jy na kyk en bewus moet wees. Ek sê altyd vir my customers. As jy voel jy ry met jou voertuig, jy voel daar's 'n bietjie vibration op jou stuurwiel. Ah, Dis nie die CB joint nie. dis die Dis jou tyre. tyres wat die balans is. Ah. So jy moet jou tyres balanseer en jou wielalignment doen. Sommige As jy nou mense, klaar sommige jou wiele verander. Ja. Sommige mense sê nee, elke 10.000, ek sê nee, sodra jy voel daar's 'n fout op jou kar. Jou kar draai bietjie skeef links of regs of jy voel nee, die kar skud. Tyre shop toe. Ons die ouens wat vir jou die Die wiele sal uit rol en met jou nuwe wiele op. Okay, iets wat ek nog wil vra, nê. So ons daai wat jy moet kyk voor die tyre nou, voor jy 'n sale maak. Gaan jy sien as Sean het nou net iets gesê van jy kan hom regmaak as dit op sekere So daai sal plekke jy nou is. verduidelik. Dit is daai binnekant. Daai en daai. So die verduideliking daarop is jou structure op jou site waar jou tyre gebou word is baie flexible. So om hom van hierdie skouer af hiernatoe reg te maak, ons doen dit nie, want oordat jou tyre baie flex, as jy ry, maak jou tyre maar so. Ja. So nou as jy nou 'n gaiter daar aan die binnekant plak op daai repair, aan mekaar wat jy ry, maak daai pads ook so. En dan kom hy los, Ja, so dit is nie ideaal nie. Glad nie, is onveilig. Ons replace net 'n band soos Maar daai. jy kan patch and solution sulke tyres regmaak. Ja, ons doen dit, ons noem dit 'n gaiter. Ons plak hom. Hy werk mos met 'n tube saam. Dit is 'n radial band, so hy run net met die Daar's air nie saam. tubes in die Anna. Glad nie. Op, ja. Ek tog alle bande het tubes in. Ek tog is So soos 'n hy het nie rugbybal. tubes binnekant nie. Wat is hy tubes wat ons op die dam mee ry? Dit is nie. Jy kry nog tubes bande. Dit is met nog die ou voertuie en die ou Land Cruisers mee loop en tractors en daai goede. So ons doen nog tubes ook. Daai bande doen ons ook nog. Ja. So as jy, ons het nou baie geskels, ekskuus Anna, as jy 5 tips nou moet gee. Jy kan nou meer, minder. How to check your tires. Ja. Vyf quick fast hot tips wat jy net vir ons kan So as sê. jy nou, maar my man sê altyd, "Henriette, hoekom kyk jy nie na die tyres as jy inklim nie?" Oh. So wat sou jou Ek sal top sê 5? die vyf tips is altyd om altyd te kyk wat jou lugdruk van jou bande is. Hou jou lugdruk van jou bande dop of dit die regte lugdruk Om te is. kyk of dit nou pap is of nie. Is dit die Jy lugdruk? kry deesdae kry jy, as jy nie monitors het nie, kry jy 'n gauge wat jy kan koop en in jou voertuig hou. Soos Bill Gates, Gates, okay. Yes, so maar jy doen, jy haal hier valve af. Hier enetjie. O, wat jy so indruk. Dan druk jy dit in, dan wys hy vir jou die lugdruk van jou band. So as jy nou om die bandkaart loop en jy gewaar nou, daai is 180, 180, 180, hier is 120, dan weet jy hier is 'n probleem. Ja. So lugdruk te kyk. Om te kyk dat jou bande se datum, ek nou wat julle gewys het, of dit reg Nie is. 2011 moet wees. Ja, of dit reg is van jou 3, 4 jaar tyd. Om vir ons te besoek, want dat jou bande kan meet en te kyk is jou tread nog alright. As jy ook maar sou sien dat jou bande is nie alright nie, so trek gou hierdie wiel van my vorentoe uit. As op jou bande kyk, hoe lyk sy tread nog? Die tread lyk alright. Die kussentjie wat ek net vir julle gewys het, sien julle hier sit hy. O. Hy het nog baie, dis nie daai kussentjie. Daar sit hy, so hy het nog 'n nuwe tread. En te kyk of jou band hier kant So hierdie nie band afgeloop is het nie. reg. Ja, en dan kyk of hy nog nie afgeloop het nie. En dan sal jy weet, so as jou band een kant hoër of laer aan die kant is, binne of buite, dan weet jy dat jou wielalignment is uit op hierdie voertuig, so jy moet dit doen. So dis belangrik om dit ook te kyk na die tread van jou tyre, kondisie van jou tyre, om te kyk na jou lugdruk van jou tyre, dan gaan jy weet good to go. Ek voel nou baie slimmer as wat ek het toe ek hier aangekom het. As ons is nou klaar hier gekuier by hom, maar as die kamera nou op 'n rol, dan gaan ons nou vir jou wys hoe ruil ek en Anna tyres. Hoe ons 'n tyre ruil, Ek dan wil dit sien. kan jy vir Baie ons tips en dankie. tricks gee. Dis 'n Dankie, ons plesier. voel slimmer en besef ek het nie geld vir vier tyres nie. Ja, Maar baie 'n dankie. bietjie verleë. En met al hierdie kennis nooi ons al die vrouens uit om 'n draai te kom maak. En ons gee vir julle 'n free check op julle tyres en op julle batteries. Want daar's nog 'n ding wat 'n vrou moet weet om te weet. Toets altyd die battery. Kyk of die battery werk, want jy nie laat die pad gaan staan nie. So. Check Ons your doen tyres. batterye ook, ons doen Check your batteries ook. batteries. Ons doen dit ook. Oh, dis hy. Daar's hy. Dankie. Baie dankie.